Christine Tonnets. Ek kom van Stellenbosch Hoërskool en ek is nou matriek. My droom is om eendag 'n modeontwerper te word en om my eie klerelyn te stig. Ek wil graag, maar ek kom uit 'n familie van entrepreneurs en ek wil graag ook eendag een wees. Ek sou sê die belangrikste ding wat ek nodig het om eendag suksesvol te wees, is die ondersteuning van my familie en my vriende rondom my. Jurgens Pieterse. Ek wil baie graag sielkunde gaan swat en wat ek dink baie belangrik is om te weet is dat mense dink baie keer entrepreneurskap beteken jy moet 'n besigheid begin en op jou eie werk, maar jy moet ook entrepreneursdenkwyse hê om maak nie saak wat jy studeer of swat nie, dat jy as jy opening sien vir 'n nuwe produk of soos as jy 'n nuwe boek kan skryf of enige nuwe produk of diens kan lewer, dat jy dit kan gee. En ons ook baie groot mark spesiaal vir Afrikaanse produkte en dienste wat nou ontstaan in Suid-Afrika. Marika Alberts. Ek wil baie graag menslike hulpbronbestuur gaan studeer, wat beteken ek wil mense help in onaangename situasies en ek wil plaaswerkers 'n beter toekoms en 'n makliker manier gee om dinge te doen en om te leef. So my droom is ek wil in Suid-Afrika bly. Ek wil daai mense help wat nie hulle self kan help nie, maar so op 'n manier dat jy nie noodwendig entrepreneurskap nodig het nie, maar hulle aanmoedig om self iets te bereik en self iets te doen. Annerin Galdi. Ek wil graag my liefde vir tale en ekonomie kombineer om dit eendag in my beroep te gebruik. En ek dink wat ek nodig het om dit te bereik is internasionale blootstelling. So mens kan so baie leer by ander lande en so ek sal definitief oor see wil gaan werk vir 'n ruk, maar dan terugkom Suid-Afrika toe en dit hier kom toepas, want mense kan altyd baie by ander mense leer. Janman van der Merwe. Ek wil graag 'n entrepreneur raak in Suid-Afrika en my eerste besigheid registreer op die AltX op JSE. En ek dink die belangrikste komponent om te onthou is persistency. Ek dink al is ek hoe lief vir my taal, in vandag se wêreld is dit prakties nie meer moontlik om eintlik in Afrikaans te studeer of skool te gaan nie, want die wêreldgemeenskaplike taal is maar Engels. En as jy dit van kleintyd af leer, dan maak dit net vir jou self net soveel makliker as wat ek nou in Afrikaanse skool, nou volgende jaar moet ek universiteit toe gaan en in Engels begin studeer en dit gaan 'n aanpassing wees. Waar as jy dit van kleintyd af doen, gaan dit vir jou baie makliker wees en meer voordele inhou. Ek stem definitief saam dat Afrikaans is se plek op die nasionale op 'n nasionale vlak is baie kleiner as Engels en Engels speel 'n baie groter rol, maar ek voel dat dit is baie voordelig vir 'n mens om in Afrikaans as kind te leer, want jy verstaan net jou moedertaal beter en dit spreek net beter na jou hart toe. En daar is ook baie gebiede na skool, soos sielkunde en skrywers en drama, daai vakke wat aan die siel raak, waar Afrikaans jou huistaal jou baie meer bemagtig as Engels, want dit is gebiede waar jy met die hart moet werk en as jy met die hart wil werk, praat jy gewoonlik in jou moedertaal. Ek is Jurgen Teichert. Wel, ek sal eintlik graag besigheidsbestuur wil gaan swat en miskien 'n jaar na dit bemarking, want ek stel baie graag belang in entrepreneurskap en ek sal graag eendag my eie reisagentskap in Namibië gaan oopmaak. Ek is Manel van der Merwe. Ek het 'n baie groot behoefte om kinders te help. Ek wil graag 'n onderwyser raak en met sielkunde of arbeidsterapeut vir kinders wat nie 'n goeie omstandighede groot word nie, wat sukkel in die gemeenskap, wat baie swaar kry. So ek het baie groot behoefte om kinders te help. Ek is Marie van Tonder. Ek wil na skool wil ek baie graag Amerika toe gaan. Ek wil bietjie daar by summer school gaan werk om dit is behels alles soos tutor vir kleinkinders en dan ook bietjie sport af te rig. So vir 'n jaar en dan wil ek terugkom en dan wil ek onderwys gaan studeer vir kleuterkindertjies, want ek is baie lief vir hulle en ek hou daarvan om met hulle te speel en dis net vir my super lekker. Ek is Simonay Smith. Van kleins af weet ek al dat ek met mense wil werk en ek wil nog altyd mense gehelp het, maar ek het ook 'n baie groot belangstelling in besigheid en ekonomie en so. So ek het besluit dat ek dalk in 'n besigheid mense gaan wil help deur menslike hulpbronbestuur te doen. So dis vir my baie interessant hoe jy in 'n besigheid waar mense klaar opgelei is en gestudeer gestudeer het en so nog steeds 'n verskil in mense se lewens kan maak en so ja, ek sal plan dit volgende jaar te gaan doen. Ek is Anika Jordaan. Vanaf 'n jong ouderdom het ek al geweet ek wil kinders help en mense help. En dis net, ek het besluit na skool wil ek soos graag opvoedkundige sielkunde gaan swat, net om met die kinders te werk en so, want ek het 'n regte behoefte daaraan om kinders te help en so dis basically al wat my plan is. Wat is lekker? Afrikaans is lekker! Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.